Oupa, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip hooray! Hooray! Nog een hip! Happy birthday to you. Happy birthday, dear Oupa. Happy birthday to you. Hooray! Hooray! 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 91, 92. Geluk oupa. Cheers oupa. Baie geluk oupa. Baie dankie. Geluk ouma. Dat ouma so lank gehou het. Dankie ouma. Is ouma wat hom aan die lewe hou. Ja. Nee, ek Dis die groot mense. Nee, eers die klein kinders. Ja, eers die groot mense. Nee, die klein kinders kan nie wag nie. Hoekom is julle beespan dan? Kinders is so laaste. Nee, dis Luister gou, kinders. So klein en groot. Jy C D E F span. Okay, julle het almal gehoor oupa is vandag 92. Nou julle weet hoeveel dit is nie. As jy altyd in graad 7 kom, gaan jy weet hoeveel is 92. Dis baie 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 meer as wat julle gedink het. Ja. Okay, so oud is oupa. En oupa het nog laas jaar op jou fiets hier rondgery, Lia, onthou jy? Hierdie oupa, jou fiets. Nee, dis al paar jaar terug toe geval. 2 jaar terug. Daar met aan die Linda. Nee, was hier. Hier. Ja, oupa het nog hier gesit hulle. Ja. Oupa 90 geword het. Maar ouma het 'n paar jaar terug nog by Warmbad se slides af. Daar is hy. So, ons wil net sê aan almal vir julle wat hier is, al die familie wat van ver af gekom het. Party bietjie verder as ander. Ons kom van Middelburg af, so ons is baie ver. Ander kom uit die Kaap uit, julle kom uit die Kaap uit. So, welkom almal wat moeite gedoen het, al die familie. En ek dink dit is vir ons lekker om te sien dat die A-span nog hier is en vir ons so 'n mooi voorbeeld stel en nog so gesond is. Julle stel vir ons 'n voorbeeld van hoe mens behoort te leef en hoe jy behoort om te gee vir mekaar. En dit is waar dit gaan. Dis familie. Ons het nou nog gepraat met Mitchell en Louis, hulle praat ons oor COVID. Die invloed van COVID op ons lewens. En dit was nie bad nie. Ek dink COVID was baie goed vir ons. Want dit het ons weer geleer om mekaar om te gee. Die natuur raak te sien. Goed wat ons elke dag aanvaar as vanselfsprekend. Dit skielik begin besef hoe belangrik is dit die natuur raak te sien. En vir mekaar om te gee. So COVID was nie net bad. En dankie vir julle wat moeite gedoen het om hier uit te kom. Dis vir ons lekker. En dis vir ons lekker as die B-span om te sien waar is die C-span en die D-span en hulle word nou vinnig baie meer. Ons is nie eens almal hier nie. Wanneer kom die E-span? Ja, dit is nou vir die dag. Dit is ons begin kondome uit. Dis ons lekker julle hier. Baie dankie. Mooi nee. Ek wil net vir hom sê baie baie dankie vir die voorbeeld wat hom vir ons stel. En vir die rype ouderdom. Ek is nou maar bietjie bewoe. Maar baie geluk oom. Baie dankie. Baie dankie. Dankie Gert. En Eden. Van my kant af kan ek net teenoor hom sê vir almal hierso. Hy was vir my altyd 'n voorbeeld, wonderlike voorbeeld in alle opsigte. Hy het in sy lewe nog nooit iets verkeerds in my oë gedoen. En 'n baie keer in my lewe, ek bedoel, was jy my rolmodel, nog steeds. Jy is. My broer, ek is trots op jou en ek trek baie met jou. Hoor, hoor. Dis weer, geluk my kind. Wonder of hierdie mense besef dat jy eintlik 'n beespan lid is. Jy kan my Weet jy, hier is nie een mens behalwe vir jou ouma, ouma Maatjie en ouma Pietro. Verder kan jy maar almal op die naam noem. En rondstuur. En my oudste broer Christo, sy oudste seun sou nou gewees het op die 72? 71. En hy sou 71 gewees het en my kind, jy is omtrent so 40 jaar na hom. Hy wys net ons is vrugbaar. So almal van julle wat nie in die familie ingekom het, neem die woorde ter harte. Ons het nie vir met een of twee kleinkinders nie, daar moet baie meer wees as dit. Dorette, een is nie genoeg nie. Daai pastorie is so groot, nê. Ons verwag minstens 6 van julle koggies af daar in Tulbagh. Oom, maar dit net weer herhaal as Dani hier is asseblief. Ja, Dani is nog nie. Okay, goed. Vir die seespan. Ek weet die ding oor die vrugbaar, dis al herhaal dit net. Maak nog niks. Jy het net met hom oor die bye en die blommetjies gepraat. Ja. Okay. Attie. Nee, ek wil net daarom net van my kant af dankie sê vir die inisiatief wat jy geneem het. Ek dink dit is baie belangrik en ek dink ons elkeen besef hoe belangrik is dit vir familie om by mekaar te kom. Dit het altyd baie waarde. Maar daar's 'n ding wat ek hierso wil ophaal. Oom Eden het nou genoem dat SV nou eintlik die heel jongste lid van die B-span is. Hy het dit net gemaak. As daai sperm 'n uur langer geswem het net, dan het hy dit nie gemaak vir die B-span. So, maar ek dink eintlik dat ons is 'n verskriklike streep getrek, die klomp B-spanlede. Heeltemal. Ek het hom een ek vind nou die dag by hom, ag nou net nou by hom uit. Hy het dit 25 jaar terug ingestel, maar ons is vir 'n helse ride gevat. Die B-spanlede en ek dink ons moet vandag toi toi. Want daar is nie 'n kans nie dat ons ooit in die A-span geword nie. Hierdie A-span gaan nog ons slippedraad wees op ons begrafnis. So ek dink daar's 'n baie vuil streep op ons getrek. So ons moet Prins Charles kon uithou. Dan gaan ons ook moet uithou. Dan gaan ons ook moet uithou en dan natuurlik vir Dion en Marley wat die moeite gedoen het. Dankie julle vir die fasiliteite hier. Yes. Baie Maar jy weet as ek nou net die A-span bietjie kan uithaal as 'n B-span lid. Jy weet die A-span lede nou vir die C-span wat hier is, wil ek net vir julle sê. As julle nou na die A-span kyk, hulle is oud en oor die muur, nê. Kyk net hoe lyk hulle. Hulle is oud en oor die muur. Baie dankie. Baie dankie. Dis nou 'n verjaarsdag. Ja nee. Die hele A-span sit hier so om die kroeg. Ja, en daar's B-spanlede wat ook so lyk. Maar ek weet nie wie van julle kyk hierdie grappie van Op die Stoep, ag hierdie program van Op die Stoep nie, en die ou vertel nou die aand 'n grappie nou. Dis nou ten koste van die A-span wat ek hierdie grappie wil vertel. Nou die A-span kan niks meer onthou nie. Hulle kan glad nie meer niks onthou nie. So sit hierdie vier manne en die manne, hulle is ook hierdie A-span se ouderdom en hulle kuier daar in 'n kroeg. En hulle is nou al van 10:00 die oggend af daar, maar 3:00 die middag speel die Springbokke nou teen mekaar. Maar nou sit die manne daar en kuier en nou sê Piet op 'n stadium, hy sê: "Hoorie manne, ek is daarom nou honger jong. Hierdie kroeg verkoop net drank. Ek wil vir my 'n dingetjie gaan koop hier af in die straat. Is daar een van julle wat iets wil hê?" Nou sê Jan vir hom, hy sê: "Piet, ja, weet jy, ek wil 'n roomys hê. Maar 'n roomys in 'n sugar cone en dan soft serve vanille roomys binne in die sugar cone. Maar hoor hierso Piet, gaan jy dit onthou? Skryf dit neer. Skryf neer, jy gaan nie dit onthou nie." Nou sê Jan vir hom: "Man, ek onthou. Sugar cone met 'n soft serve vanille roomys binne." En hy sê: "Ja." Hy sê: "En dan wil ek 'n flake binne in die roomys hê." Hy sê: "Weet jy, terwyl jy gaan, gooi vir my duisendjies op hom. Maar gaan jy dit onthou? Jy gaan dit nie onthou nie, Jan. Skryf dit neer." Hy sê man, Jan sê: "Man Piet, ek sê nou vir jou, ek sal onthou. Sugar cane, vanilla roomys, chocolate flake in die middel in met duisendjies op." Hy sê: "Ja, dankie." En nou Jan is weg. Hy gaan uit. Dan sit die manne daar en kuier. Halfuur later hier kom Jan terug met 'n hoender hamburger. Gee hom vir Jan. Jan sê vir hom: "Piet, ek het vir jou gesê jy moet neerkyk en gaan vergeet. Waar is my chips?" Ja. Ja, Attie, dankie daarvoor. Ek wil net sê, eintlik het hierdie ding begin by Gerard. Ah, ekskuus, Adrian wat hier gekuier het een aand. En het by dieselfde kroeg vasgehak. En die volgende dag toe bel maar net en sê: "Maar hier het Adrian 'n ding gepraat gisteraand, ons moet weer familiefees hou." So hy is so alleen daar in Natal. En om sy familie bymekaar te kry, het hy besluit kom ons reël 'n kogfees hierso by Weskaap. Ekskuus. Ooh, moenie chips vergeet nie. Hier kom dit nou deur. Nee, julle seespan onthou, julle gaan nou ook daarby kom. Die Weskaap. So, dit kom eintlik van hom af. Hy het dit begin, en Mannie en Dion het dit verder gevat, en Mannie het dit als gereël, en deel van die hele ding vandag is ons gaan julle spanne indeel. En dis verpligtend. Die wat stadig kan loop en nie meer kan loop nie, sal ons hier goed vir julle hiernatoe bring. En gaan sommer vir ons van hier af hier goed met rol en speel. En dan gaan ons net so 'n bietjie spanbou doen. Net om so 'n bietjie iemand die daarvan hou nie is als Adrian se skuld. Ja, so. Sodat ons mekaar kan leer ken. Gerard. Adrian lyk soos Gerard. So ons gaan nou sal Malie vir ons sê hoe dit gaan werk. Malie, gaan weer sommer nou vir ons sê hoe dit werk. Nee, want ek weet jy kom met my eers nou. Ek. Okay. Ons gaan die logistiek uitsort, net gou. Right. 10 minute. En dan Nie te tegnies raak nie asseblief, pa. kos, ete, wat? Ons gaan nou hier so koek nou. Ja, en dan so 2:30, 2:30 middagete en dan doen ons die speletjies daarna. Okay. Dat so 'n bietjie koeler ook is. Right. Net bietjie af. En dan eet ons vanaand 12 uur. Eet ons vanaand 12 uur. Dis 7 uur is aandete. En Dion het 'n nuwe Jagermeister masjien gekoop wat sê -18 grade Jagermeister. So toets sy masjien en kyk of hy werk. Hy het 'n waarborg op die ding. As dit nie werk nie, kan hy na die week terug gaan en sê ek soek 'n exchange, ek soek 'n nuwe masjien. So toets hom. Hy moet minstens 1000 doppe verkoop om dit te laat werk. So, kyk 'n bietjie hoe dit werk. Welkom hier ons gaan aan.